Ek het pas 'n foto van myself laat neem. Ek gaan dit laat raam vir een. Dit sal iewers hang waar almal dit kan sien. Selfs die naamplaatjie sal ek ook voorsien. Dan sal my kind se kind se kind dit altyd hê. En hy sal aan sy nageslagte sê: Dit is my pa se pa se pa, hier staan sy naam in goue skrif hier onder op die raam. Jossie, die boeregrietjie, die Griekse boertjie, niemand anders nie. Jossie, die boeregrietjie, die Griekse boertjie, dis sy foto die. Net om te voorkom dat dit verlore raak, het ek vroegtydig voorsiening gemaak. In my testament staan dit as ek sterf, moet dit opvallend hang as hul my geld wil erf. So sal my kind se kind se kind dit altyd hê. En hy sal aan sy nageslagte sê: Dit is my pa se pa se pa, hier staan sy naam in goue skrif hier onder op die raam. Jossie, die boeregrietjie, die Griekse boertjie, niemand anders nie. Jossie, die boeregrietjie, die Griekse boertjie, dis sy foto die. Maar sê nou daar's 'n kleinkind wat dink hy is die baas, wat in my goue raam sy eie foto plaas. Dan sal hy gou-gou uitvind, die rente sal gou praat. My testament staan stewig, sy geld word gou gestaak. So sal my kind se kind se kind dit altyd hê. En hy sal aan sy nageslagte sê: Dit is my pa se pa se pa, hier staan sy naam in goue skrif hier onder op die raam. Jossie, die boeregrietjie, die Griekse boertjie, niemand anders nie. Jossie, die boeregrietjie, die Griekse boertjie. Jossie, die boeregrietjie, die Griekse boertjie, niemand anders nie. Jossie, die boeregrietjie, die Griekse boertjie, dis sy.